Ja, Seisoene is maar... Eerstens, ek vryk oor 'n love song. Ek hou baie van hierdie sagte songs en... Ja, toe ek die song gaan skryf, het ek geweet waar ek wil skryf en vir wie ek dit skryf ook. Dus, ja, dis eintlik vir twee girls geskryf. Die eerste twee maande is vir een girl en die laaste twee maande is vir ander girl. Dus hoe die verskillende seisoene net hulle beskryf. En ja, ek het daai prentjie gekry en al wat ek kon kry en visualiseer of die inspirasie wat ek gekry het, het ek maar net neergesit in pen en papier. En ja, toe kontak ek een van my goeie vriendinne wat gereeld saam mee skryf, Judika Bout van Nysna. En ja, ek en sy het die song een bietjie lekker workshop hier so in die einde. En ja, toe was Seisoene gebore. En vandag is ons nou hier so en skiet Seisoene se musiekvideo hier by die mooie en spesiale venue Voortrekkermonument. Ja, toe ons gekies het vir die bestemming om, sê maar, om waar is die musiekvideo gaan skiet, het ons dadelijk net in die plek wat ek dink, die Seisoene, ja, soos wat ons nou vandag sit, is asof al vier seisoene is in een dag, so ja, dit is regtig, dit pas mooi by die, met dit wat ons wil doen en die prentjie wat ons wil teken. Dit is altyd vir my lekker om die boot te kom kuier, en op dieselfde tyd, is altyd vir my lekker om maar van hier vanaf weer terug te gaan, huis toe ook. Maar ja, ek geniet het verskriklik. En elke keer as ek opkom, ek weet, die mense is soos lekker, allemaal lekker, altyd gelukkig. Dis vinnig, die lewe is vinnig, dit verskil nou baie van die Kaap. Want daar so is ek gewoond, ek het maar een klein dorpie syndroom, van so lang daarom groot geword, net so onder een boom. Maar ja, as ek so in te kom, dan is het altyd net vir my lekker, so in die Jakaranda stad, soos jy nou gesê. So ja, ek geniet het verskriklik. En weet ek sal nog als 10 dag weer om so in te trek. Ek was nog nooit by die Voortrekkermonument, soos wat ek nou hier so sit, is my eerste keer. So dit was, ek het jou dit uitgesien vir dit, toe ek hier aankom, toe ons hier oprui, voel ek sommer hier net diep binnen in my siel, heel sien, dit is baie speciale plek, groot speciale geskiedenis wat hier so lee. So ja, dit is, net in my voetkens wat ek aan lees het, by die Voortrekkermonument, is een groot voorrecht, waar man een mens baie geleer en sê maar, gelees aan wat die Voortrekkermonument maak. Jy het uitgesien vir dit en ek dink dis die speciaalste geleentheid en die beste geleentheid om vir die eerste keer soos te kom. Bring ek sommer my musiekvideo saam wat ons skiet, Seisoene. So ja, Voortrekkermonument, baie dankie dat jy ons gasheer is vir vandag.